Hier is die Scheepsvaartmuseum in die hawe van Amsterdam. Nie 'n museum wat jou aan klere, mode sal laat dink nie. En nie dat ek noodwendig baie omgee vir wat mense aantrek en of wat mode is nie. Maar die uitnodiging wat ek ontvang het, prikkel tog. Wat het 'n geel reënjas, die Bretonse streep en die vissermanstrui in gemeen? Alles spruit almal uit die maritieme kultuur en daar is Nederland per definisie 'n blywende bron van inspirasie vir ontwerpers wêreldwyd. Die invloede van die see en die lewe op die water kan in baie klerekaste gevind word. Aldus die uitnodiging wat ek ontvang het. Welkom by die Scheepsvaartmuseum in Amsterdam. Die modeuitstalling Oceanista, Mode en See, verbind die maritieme verlede, kontemporêre mode en die volhoubare toekoms van klere. Oceanista neem jou op 'n reis deur maritiem geïnspireerde ontwerpe deur internasionale reuse uit die modewêreld. Die uitstalling onthul ook hoe die see sy merk op mode laat deur materiale, silhouette, afdrukke en simboliek en wys hoe ontwerpers hierdie invloede gebruik om temas soos volhoubaarheid, erfenis en identiteit te bevraagteken. Oceanista bied ook 'n ruimte vir 'n breër maatskaplike gesprek oor wat volhoubare mode eintlik is en hoe ons ons behoefte aan uitdrukking kan versoen met 'n skoner planeet. Kyk gerus mee. Maak asof jy self hier in hierdie indrukwekkende museum in die hawe van Amsterdam is.